Vandag is Dinsdag 10 Junie en hierdie week wandel ons met die Ons Vader gebed en wat dit vir ons prakties beteken hier in Suid-Afrika, op pad na komende Sondag se viering van Vadersdag. En vandag kyk ons na die tema Laat U Koninkryk kom. En sodoende kan ons vaders as agente van God se wil wees. Nou die Onse Vader gebed se versoek, laat U Koninkryk kom, is 'n oproep vir God se heerskappy om in ons lewe en wêreld sigbaar te wees en te word. In die konteks van die komende Sondag se Vadersdagviering nooi dit vir ons as paas uit om in Suid-Afrika God se koninkrykswaardes uit te leef. Koninkrykswaardes van geregtigheid en liefde en versoening. In ons gesinne en gemeenskappe dan dit te modelleer, veral in 'n land waar vaderloosheid groot uitdagings bied. Nou Lukas 11 vers 2 sê vir ons, hy het vir hulle gesê, wanneer julle bid, sê ons Vader wat in die hemel is, laat U koninkryk kom. Jy sien, laat hierdie koninkryk kom is 'n gebed vir God se soewereine heerskappy om die wêreld te transformeer. Teologies gesproke verwys God se koninkryk na heerskappy van geregtigheid en vrede en liefde wat reeds in Jesus se koms begin het, maar nog ten volle verwag word, soos wat ons lees in Openbaring 21. Nou in Suid-Afrika, waar ongelykheid, geweld en gebroke gesinne heers, is hierdie gebed 'n kragtige pleidooi vir herstel. Jy sien, vaders, paas speel 'n sleutelrol, 'n kardinale sleutelrol as agente van hierdie koninkryk deur hulle gesinne met liefde en wysheid te lei, in teenstelling met die afwesigheid wat baie kinders ervaar. Nou paas kan God se koninkryk modelleer deur gebed en selfs om diens te lewer. En in Suid-Afrika kan vaders bid vir geregtigheid in hulle gemeenskappe en hulle kinders waardes soos eerlikheid en medelee leer. En Vadersdag is 'n kans om mekaar aan te moedig om aktiewe rolmodelle te wees, byvoorbeeld deur tyd met hul kinders deur te bring of gemeenskapprojekte te ondersteun. Gelowiges sonder kinders kan mentors wees vir jeug wat vaderloosheid ervaar en sodoende God se koninkryk bou. Vandag se oefening: bid vir God se koninkryk in jou gemeenskap. Identifiseer een koninkrykswaarde, byvoorbeeld liefde, om uit te leef. Of ondersteun 'n pa, 'n enkel ma of kind met 'n bemoedigende gebaar. Kom ons bid saam. Vader, laat U koninkryk kom in Suid-Afrika. Bemagtig ons om die waardes in ons gesinne te modelleer en gee vir ons hoop en help ons om hoop te gee aan die vaderlose. Help ons om U wil te leef. Amen.